Maar wat pa Bertus hier met julle wil deel en met die familie, gaan dit nou 'n eerste wees wat hy nog nie gedeel het met sy kinders of met sy hele familie nie. En dis wat kosbaar is. En ek glo dat die Here het hom gespaar tot en met hierdie ouderdom van 87, sodat hy hierdie getuienis kan deurdra. Ja. En daai dag by Spur het ek vir pa gevra. Nou pa, maar sê nou vir my, waar het pa die eerste keer die Here ontmoet? Maar voor pa dit vertel ons eers nou waar is pa gebore? En dan vertel pa vir ons, nou waar het pa en hoe het pa die Here ontmoet? Ja, ek is gebore in die Vrystaat, die 23 Augustus 1928, Senekal distrik. OK. En van daar is ek gebore en ek was ongeveer so, die wonderwerk wat gebeur het, was ek ongeveer so 8 maande se ouderdom as baba. Aan 'n siekte gely, ongeneeslike siekte, en ek het dit toe nie gemaak nie. Maar voor ek verder gaan wil ek net sê dat daardie jare moes die ouers selfs die kussie maak, selfs die begrafnis hou en selfs die lykie begrawe. So het my pa my gedra in sy arms op pad na die kussie toe. Terwyl hy met my geloop het my moeder natuurlik langs my pa geloop, baie hartseer en verdrietig. Terwyl hy geloop het na die kussie toe het daar 'n wonderwerk gebeur. Ek het my dood het teruggekom na die lewe wat ek vandag het. En ek moet sê, die Here het my kom haal en hy het vir my gesê, hy het my gesê, ek het jou nodig en ek het jou naam in my handpalm geskryf, want ek wil jou nie verloor nie. Jy moet by my bly. En so het ek die Here ontmoet. Ek het groter geword en al verstandelik geraak en altyd nader aan hom gekom, maar altyd gehoor van die Here. Maar pa, dis wonderlik, daai dag wat pa dit vir my vertel het, toe sluk ek amper my worsie heel in, of my bacon heel in, en ek sê vir pa, maar pa, vertel my, hoe is dit moontlik? Hoe weet pa dit? Pa was 'n baba en ek kan nou hierdie baba sien en ek kan hierdie droewige ouers sien. Pa was nou die eerste kind. En ek kan net dink hoe swaar en hoe seer dit is vir 'n moeder om haar eerste baba te verloor en te moet afstaan in die dood. En ek glo in 1928 was daar 'n bitter min medici en al die kundigheid wat ons vandag het. En daar was koorse en allerlei goed wat eintlik die kindertjies gesteel het, jy weet, wat dood veroorsaak het. So ek neem aan dit was een van daardie kindersiektes dalk of so, wat pa dit toe nie gemaak het nie, maar pa sê toe nou dat ewe skielik toe pa terug in pa se klein liggaampie, maar pa hoor hierdie stem, ek het jou naam in my handpalm geskryf, jy is myne. En ewe skielik nou kan ek nou dink nie, dat pa se pa het beslis nie daai middag wat pa gesterf het, uitgehardloop en 'n kussie aan mekaar getimmer nie. Hulle het surely daai middag of daai skok gewees. Ja. So dit kon moontlik gewees het dat pa al 24 uur lank dood was. Ja. Nee? Ek kan sê nie, maar ja, dalk 24 uur lank al dood was. En toe, want hy moes nou eers die kussie maak, nee? Ja. Nou, en ma se, ouma, ma grootjie, pa se ma, is nou die hele tyd by die babatjie vanaand, maak aan hom nou maar gereed vir die kussie, neem afskeid, en nou stap hulle, en nou sien pa, uit die hemel uit, of iewers pa se gees, is uit pa se liggaam uit, pa sien nou van bo af, hoe stap hierdie pa en ma, met hierdie baba. Ja. En ewe skielik is pa nou terug in pa se liggaampie. Nou kan ek dink hoe het pa se pa geskrik, want hier begin hierdie verskriklik geskok gewees. En hulle vertel dit toe later vir pa. Ja. Goed, nou okay, ek glo dat pa kan nie al die detail onthou nie. Maar later van tyd, toe pa en ma
ouma en oupa Grootjie met pa nou sit en gesels. Het hulle toe nou vir pa die storie vertel? Ja, hulle het vir my vertel van hoe my lewe as baba gewees het. Hoe dat my pa my gedra het, hy sê, na die kussie toe, en hoe dat ek teruggekeer het uit die dood na die lewe toe, en hoe hulle geskok was, dat ek weer by hulle kan wees. Bedroefd en bekommerd was natuurlik op hulle gesigte gewees. En of ek dit nog kan onthou. Toe sê ek onthou die woorde wat die Here aan my gesê het, ek het jou nodig, en ek het jou naam in my handpalm geskryf, jy's myne. Toe sê my pa vir my, dis reg, dit is net soos wat het gebeur het. En daar het 'n wonderwerk toe plaasgevind. En so het ek al nader met my groei en my verstandige, het ek groter geword, al nader aan die Here gekom, en hom lief gekry en hom gedien met my hele hart. Jo, so pa het nie werklik 'n godsdienstige lewe gehad nie, maar 'n verhouding, 'n lewende, liefdevolle verhouding met die lewende